Hello, mami. Oh, Farah, hoe gaan het, mami? Is je alright? Hallo, het gaat goed, dank je. Zie jou? Dat gaat goed, zo, mami. Mami, is aan het Ik heb iemand. Oh, mami. Op het ogenblik is ook iemand aan niet. En die andere dingen waar je niet van weet, gaan we ze hier maken. Hoe meen je? Ik is een lawyer. Ai, mami, ik hoor wij zijn, hè. Maar unfortunately, in vandaag ze daar bestaan loyalty niet meer. Nie. Ongelukkig bestaan dit nog met mij. En ik is bij lief voor mij ook en ik waardeer hem. Ik denk dat het beter als ik. Die kunnen ze. Hey, jong. Ja, andere mensen verdienen niet de goede goed wat hulle kry in die lewe nie. Die man se ousie het vir my laat krip omdat sy 'n loyal kind is. Maar kyk wat so goed te maak aan man. Ja. Mauritian, wat gaan aan? Je was nog nooit zo stil als die naar mij toe komen. Ik wil me iets vertellen, maar moet niet kwaad raken. Wat wil je niet zeggen? Hé, hoe bedoel je, ik moet niet kwaad raken? Verstaan? Weet je wat, met Johnny? Ik heb je kerel en Nicky samen gezien. Hoe bedoel je samen gezien? Die mensen lopen zo'n zomaar hier langs die pad, bra. Wat vertel je me nou? Dat is waar, mijn vriend. Is het redelijk waar? Nee man, mijn schus jou niet. Het kan niet meer ook wezen. Nee, het kan niet waar wezen. Hoekom zou ik me wel over zoiets lief? Ik kan dit niet geloven. Ik is jammer met Johnny. Ik heb mij net in iets gekombreken, want ik ging om voor jou. Kijk aan die vrouw mensen.
En nou? Jy vra nog geen nou. Is dit waar wat ek hoor? Wat gehoor? Cheat jy op my? Wat? Waar kom jy in dit? Jy lag nog. Kom my nou nie die pad. Tjoh! Nou, hoekom is jy so? Waar gaan dan? Ja, maar is dramaties nie. Waar vanaf kom jy? Dan kom aan die ander kant van die ouens af. Is jy seker jy praat die waarheid? Ja, op sal ek hoor. Mauritian was Maar waar het jy weer gekom? Hoe bedoel jy Mauritian brief? Wat weet jy wat ek nie weet nie? As ons daar stok ben, sy doen het vir 'n lewe. Moet ek vir Mauritian bel? Maar wat? Nee, jong. Hoekom sê jy nee? Hoekom keer jy my? Waar ben jy om bel? En waar het jy my ook al gesien? Hoe sê jy? Gesien? Jy het nooit gepraat van gesien nie. Dan praat jy nog self vashou. Nou hoekom lyk jy nou so? So is waar. Kyk hoe lyk jy. So is waar, regtig waar wat Mauritian gesê het. Jy stel my baie te leer. Alex, ek doen alles vir jou. Ek reject even ander mense vir jou. Ek gaan dit my pad uit vir jou. Voor jy ding omdat ek stil is, ek is skandal. Maar as iets van Mauritian wat ek vir jou moet sê, sy krap almal sy lewe om 'n dief te wees. En dis 'n feit. Nog gee my gevoel. Wat? Ek het siel ingestem, ons krap in mekaar. Privacy is privacy. Jy wil nie. Die loop sy. Wat verwag jy moet ek doen? Jy lieg my dan in my gesig. As jy my nie kan die waarheid sê nie, gaan ek loop. Hoe gaan? Die glo mos baie met Mauritian boer. Nou kan ons na haar toe gaan, aangesien hulle mos na mekaar verstaan jy. Alex, redig, na alles wat gebeur is. Ek het alles vir jou gedoen, ek het my pad uitgegaan vir jou. Maar kyk wat doen jy nie. Ek het die straat geloop nie, ek reject ander ouens vir jou. Ek was lief vir jou, ek het moeite gedoen vir jou. Maar jy gooi my goedheid in my gesig uit. Alex, ek is teleurgesteld in jou.